Welkom bij week 3 van onze reeks Die Kunst van Liefhê. Dit is gebaseerd op een boek wat een van ons leiders in Heaven Nation London, pastoor Wolfgang Ekleben, geschreven heeft. En ik wil jou aanmoedigen om hierdie boek te krijgen als jij wil hê jouw verhoudingsklimaat moet positief beïnvloed word en verander gesond word. Hierdie is een regtig praktische boek wat ons kan helpen. En ons praat juist vir 6 weke, 7 dalk hier oor Jesus' woorde, Johannes 13 vers 35, wat Jesus aan gelowiges, aan die disciples sê, allemaal sal weet, julle is my disciples, wanneer julle mekaar, dus ons, lief het. Dis woorde van 1 Korintiërs 13 vers 2 van Paulus wat sê, al het ek die gave van profesie, al het ek al die kennis, al het ek die geloof om berge te versit, maar ek het nie liefde nie, dan is ek niks. Sonder liefde is ons niks, ons as gelowiges. Vriende, die goeie nuus is vir ons as gelowiges, dis 'n kunst. Dis 'n kunst om goed lief te hê en ons kan soos enige ander kunst groei en verbeter in hierdie kunst. Ons vers vir die hele reeks, ons ankervers is Filippense 1 vers 9, waar Paulus juist vir die gemeente in Filippi aanmoedig, en hy sê, ek bid dat julle liefde vir mekaar meer en meer sal word. So, laas week het ons gepraat oor die geskenk van heelheid, hierdie, wat doen ons met emoties, want wat hier binnen aangaan, beïnvloed wat hier buiten uitkom, en wat hier uitkom, beïnvloed die verhoudingsklimaat. So ons gekyk, hoe kan ons op een gesonde manier ons emoties hanteer, dit wat ons beleef van die binnenkant. Vanoggend gaan ons kyk, hoe kan ek op een goddelike manier moeilike gesprekke, maar nodige gesprekke hê, en so daande die verhoudingsklimaat verbeter, en so dat het kan floreer. En hier is wat ons gaan doen, hier is die denkproces. Ons gaan kyk na, hoekom wil ons nie hierdie gesprekke baie keer hê nie? Hoekom moet ons dit hê? Wat is die woord? En nommer 3, hoe, die prakties, hoe kan ek en jy in 'n moeilike situasie, moeilike gesprek hê, op 'n goddelike manier, sodat verhoudings kan floreer? En allemaal weet waarvan ek praat, as ek sê, die moeilike gesprekke, wat ons moet hê, om met die doel, om 'n verhouding te laat groei, na die volgende vlak toe laat gaan, of 'n verhouding wat vaszit, wat nêrens heen op pad is nie, vorentoe laat gaan. Ons allemaal weet waarvan ek praat, vriende, en hier is die ding, hierdie onopgeloste kwesties, vooral onder gelowiges, los iets in die lig. Dis hierdie besoedeling wat dit in die lig los. En ons allemaal weet, besoedeling is nie goed vir die lig nie. Lewe kan nie floreer in 'n wêreld wat vol besoedeling is nie. So ook met ons verhoudings. Wanneer ons in 'n atmosfeer van besoedeling, klomp onaangeraakte, onuitgesorteerde, hangende kwesties het, dan is dit nie 'n klimaat veilig en gunstig vir groei, lewe en floreer nie. So, ek het dan 'n paar voorbeelde probeer dink, dis dalk nie die beste is nie, maar dis iets soos, jy dalk 'n verwagting van jou man gehad, en op 1 maand huweliksherdenking, nie 1 jaar nie, 1 maand, jou uit te vat, waar ook al heen, hier in Namibië, sosos vlei toe, en jylle moet 'n groot naweekje op 1 maand, en jou man het bykie anders gedink, hy het gedink 1 jaar is die ding, en 1 maand kom toe en niks gebeur nie, en hier is die ding nie lig, en nie miskielik is jy kwaad vir jou man kan dit aanvoel. Miskien is dit jy as ouer wat voel, weet jy wat, my kind leie leefstel waarmee die woord nie, dit is nie in lijn met die woord, en nou hoe spreek ek my kind aan waarvoor ek regtig lief is, sonder om my kind weg te drijf. Miskien is dit jy as kind wat voel, ma en pa het onrealistiese verwagtinge van my, en jy wil 'n gesprek hê. Miskien is dit jy wat al baie lank by 'n werk, en jy het 'n gesprek met jou baas nodig oor die werksure, of die vergoeding wat die laaste 5 of 3 jaar, dis 'n voorbeeld uit die boek, nie aangepas is nie, en jy het nodig om hierdie gesprek te hê. Jy wil, maar jy weet nie hoekom of hoe nie. En ek dink almal van ons weet van hierdie tipe gesprekke waarvan ek praat, en as ons dit net los, besoedel dit die atmosfeer van die klimaat, en hierdie verhouding is nie besig om te groei nie. Miskien kan ek vra, wie hou daarvan om sulke gesprekke te hê? Dis vir my baie keer baie makliker
om de path of least resistance te volgen en niet die gesprek te heen, maar ik weet, dis nie die rechte ding om te doen, dis nie waar die verhouding voor en toe vat nie. So vir baie van ons is het niet gemakkelijk om die gesprekken te heen, dis baie moeilijk. In fact, en ons skram soms weg en ons sê, maar weet je wat, hierdie lichtbesoedeling, hierdie atmosfeer is normaal, ek word nou maar gewoond aan dit, dit voel of het my versmoor, maar dit, ons gaan maar nou net aan in dit, en hierdie verhouding bereik nie die diepte, en die, ja, die gezondheid wat God in gedachte het nie, het sy, het is een man en vrou, of ouders en kind, wie het ook al is. So kom ons begin ook met de vraag vandag en sê, vir die meeste van ons is het dalk nie so makkelijk om in hierdie gesprekke in te gaan nie, maar hier is wat ek wil vraag. Dink gou, hoekom? Hoekom is dit vir ons nie so makkelijk nie? Hoekom skram ons weg van hierdie gesprekke wat baie nodig is? Val as het na by die huis kom met in ons huwelik of in 'n kerk of in 'n gesinstruktuur of in 'n werkstruktuur, is het baie keer bietjie moeilik vir ons. So, hoekom skram ons weg? Wel, hier is twee moontlike redes. En is eigenlijk maar een wat twee verskillende uitvloeisels het. So die eerste een is 'n vrees vir die reaksie wat jy dalk kan kry. En dit gebeur, want baie keer as 'n ou so gesprek het, dan werkt het nie uit soos jy in gedagte het. Jy wil regtig die ding vorentoe vat, maar dit bom. En nou is daar in plaas van minder besoedeling, meer besoedeling, en jy trek helemaal terug, en net, ek gaan nie dit weer doen nie. Hier is nou sekere goed in die verhouding waar ons maar net nie kan praat nie. Dis soos 'n landmijnveld, ek stap net nie daar in nie, want dan kan het moontlik ontplof. Dis vrees vir reaksie. Vriende, en hier is wat ons moet onthou, as jy met die regte bedoeling gaan, liefde en waarheid, en jy is rein voor God in dit, moet ek en jy nie toelaat dat mense wat nie noodwendig hierdie verhouding wil laat groei of liefde wil ingroei, die verhoudingsklimaat beheer nie. Dis wat juist gebeur wanneer ons terugstaan en nie indruk in hierdie ding en op 'n gesonde, goddelike manier dit deurpraat nie. Dan beheer iemand die klimaat van die verhouding wat nie noodwendig wil groei nie. En dit is nie gesond vir enige verhouding nie. En ek hou van hierdie aanhaling uit die boek, kom ek lees dit vir jou. You can measure the health of a relationship or organization, baie van ons sit met besighede hier, by the number of things you believe you can't talk about. So dis die eerste een, vrees vir reaksie. Nommer 2 is vrees vir verwerping. Ons is baie keer meer bekommerd oor wat mense van ons gaan dink, of hulle ons gaan aanvaar of wegstoot as ons hierdie waarheid en liefde bring, as wat ons is oor wat reg is en wat waar is. Dan gee ons ook maar baie keer prys, dit wat ons glo, sodat ons bloot kan inpas by hierdie werk, by hierdie groep vriende, op hierdie WhatsApp groep, wat het ook al mag wees. Ons gee waarheid prys, sodat ons net kan aanvaar word. En weet jy wat, is nie net met jong tieners en kinders wat groepsdruk 'n rol speel nie, het is reg deur die lewe. Ouderdom verander nie hierdie ding nie. Volwassenheid wel, soos ons groei in dit, kan ons onder dit uitkom. Dis eers wanneer ons op 'n plek kom waar sê, weet jy wat, my aanvaarding lê in Christus. Efesiërs 1 en 2, as jy wil meer van het leer, gaan lees die twee hoofstukke, Efesiërs 1 en 2, selfs hoofstuk 3, en wat ons kan sê, weet jy wat, ek is nie skrikkerig vir hierdie verwerping nie. En wat dan gebeur as ons wegskram as gevolg van die vrees vir verwerping, groei hierdie verhoudings nooit na 'n diep, betekenisvolle, intieme verhouding. Dit wat God in gedagte het vir gelowiges se verhoudings, dit groei nie daarin nie, want jy kan nommer 1 nie jouself wees nie. Nou ek weet, baie van ons het al die verkeerde reaksie gegee op waarheid wat na ons kant toe kom, of ons het verkeerd waarheid na mense toe gebring. Vriende, ek wil jou gou terugvat na daai oomblik toe jy dit gedoen het, dit verkeerd gedoen het. Wat was die resultaat? 99% het dit uitgebom. Die verhouding het nie gegroei nie, hy het 'n bietjie ontplof en daar was meer ligbesoedeling. Of as jy aan die ander kant gesit het en iemand het dit met jou gedoen, hoe het jy gevoel? Het jy gevoel, weet jy wat, hierdie persoon wil die verhouding wen of die argument? Nie een van die twee vat ons voor en toe nie. Almal wat na hierdie luister, het dit al verkeerd gedoen en verkeerd beleef, vriende. So, voor ons by die hoekom,
Ons het gepraat oor hoekom ons dit nie wil doen nie. Vrees vir die reaksie, vrees vir die verwerping. Nou wil ek uitkom by hoekom glo ek, en ek sien in die skrif, en sommer soos ons hierdie boek deurwerk, en ons gaan later in ons connectgroepe dit inbring, hoekom glo ek, dis nodig dat ons hierdie baie belangrike gesprekke doen, al is dit moeilik op een goddelike wyse, sodat die verhouding aanstak kan word, vorentoe kan gaan, en die volgende vlak van diepte en betekenisvolheid kan beleef. So, om die antwoord te kry, hoekom moet jy natuurlijk jou Bybel oopmaak? Maak jou Bybel oop by Matteus 5. Ek gaan vir jou lees 1 vers, Matteus 5 vers 9. Hierdie is die bergrede, dis Jesus wat self preek, die beste preek wat nog ooit gepreek is. Jesus self, hy preek aan klomp mense op berg en vroeg in die preek sê hy die volgende. Geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Ek hou daarvan hoe Jesus vredemakers sê en kinders van God. Dis wat kinders van God doen, hulle maak vrede. Hulle bewaar nie net die vrede deur onttrek van moeilike gesprekke nie, hulle maak vrede. Dis die mandaat wat God op ons gesit het. Dink gou hieraan, Jesus roep ons as bedienaars van die versoening. 2 Korintiërs praat daarvan. En in dieselfde manier sê hy vir ons, ons is ambassadeurs van shalom vrede wat van God afkom. Ons moet dit kan maak, vredemakers wees. Nou natuurlijk kom het van God, maar weet jy wat, ek en jy kan vredemakers wees, ons kan dit versprei omdat hy in ons is. En sekerlik as jy 2 Petrus 1 vers 2 tot 4 lees, waar basis staan, God gee, hy skenk ons alles wat ons nodig het om 'n goddelike lewe te lei. Verseker sluit dit in die vermoë om moeilike gesprekke op 'n goddelike manier te hê sodat die verhouding vorentoe kan beweeg. So nommer 1, wat is die rede hoekom ons dit moet hê? Dis Jesus se woorde, onder andere in Matteus 5 vers 9. Nommer 2, Jesus se voorbeeld. Jesus se woorde, Jesus se voorbeeld. Hoekom moet ons hierdie gesprek hê? Jesus se voorbeeld. Ek het so baie aan dit gedink hierdie week. Jesus wat God is, nooit 'n sonde gedoen het nie. Alles wat hy gesê het was perfek. Niks kom uit so liefde. Dit is wat wie hy is, regverdigheid, heiligheid. Nooit dit wat hy sê het nie uit 'n gesonde plek gekom nie. En dan begin ons dink aan sekere woorde wat hy gesê het. Matteus 16 vers 23. Sê hy sekere sin, hy draai na iemand toe waarvoor hy baie lief is. En hy sê vir hom die volgende: Satan, get behind me. Hy draai na Petrus toe. En Petrus kom nie agter, maar hy is besig om 'n versoeking voor God te sit, voor Jesus te sit. En Jesus sê vir hom, get behind me, Satan. Jesus is te lief vir Petrus om net dit te los. En te sê, nee wat Petrus, ga maar aan, hy gaan 'n bietjie onttrek, gaan maak of niks gebeur nie. Petrus, hy kom by die kruispad, waarheid kom na hom toe, hoe gaan ek reageer? In hoogmoed, terugskel of in nederigheid en wow, hier is waarheid en liefde wat na my toe gekom het. Dis wat Jesus doen in hy oomblik. Jesus is te lief vir mense om bloot net verby al te kyk. En ek dink dit moet ons postuur, ons houding wees. Ons gaan nou 'n bietjie meer in dit ingaan en nie wegskram nie. So Jesus het die ander keer ook, Jesus se voorbeeld praat ons oor, in Johannes 4 vers 16 is hy by 'n put, die Samaritaanse vrou, en hulle het hierdie gesprek rondom water en worship. En dan sê Jesus vir, gaan roep jou man. En sy sê, ek het nie 'n man nie. En Jesus sê, jy is reg in dit, en die 5 wat jy al gehad het, en jy het al 5 gehad, en die 1 wat jy nou het, is ook nie jou man nie. Jo, sou dit nie net makkeliker gewees het, om nie dit te sê nie. Nee, Jesus wil waarheid bring, voor harte, en 'n keuse gee, nederigheid of hoogmoed. Hoe gaan jy reageer? En Jesus deel waarheid en liefde, en natuurlik weet ons, daar kom genesing uit die verhouding, en baie mense in hy dorp kom tot bekering. Nou is die ding wat ek achterkom. Jesus het altyd waarheid en liefde gedeel, en selfs wanneer hy dit gedoen het, het dit nie altyd in hierdie perfekte uitvloeisel van genesing, dit het nie altyd daartoe gelei nie. Wel hier in Johannes 4, maar dink aan Johannes 8, waar hy sê, ek is die lig, ek is die weg, ek is die waarheid. Dink aan al die dinge wat in Johannes sê, en mense wil hom doodmaak, daar is verdeling.
Hierdie groep aanvaard dit, hulle is nederig, hierdie is hoogmoed en sê, hoe kan jy dit sê? Dis God lastering en hulle wil hom doodmaak. So selfs Jesus deur waarheid en liefde te spreek, het nie altyd hierdie resultaat nie. Maar soos ons nou by die hoe kom, gaan ons vir jou wys, hier is 'n manier wat jou kan opstel vir sukses. Dis nie gewaarborg nie, maar dit is moontlik daar vir sukses. So, miskien is dit ook 'n goeie tyd om hier te sê, ons is nie geroep om polisieman te wees onder mekaar. Nee, ons is nie geroep om te kyk, joh, waar moet ek die hele tyd iets sê nie? Hier is iemand wat het mis, nee, ek moet het sê. Dis nie ons roeping nie. God is die een wat oordeel. Ons word geroep om waarheid en liefde te praat. Ons kom nou daarby uit. En nie is die ding, as ons nie waarheid in ons het nie, as ons nie liefde, kan ek het eerder so sê, moet eerder nie praat nie. Dan is ons soos 'n klinkende simbaal, niemand gaan luister in elk geval nie. Rede 1, hoekom moet ons het hê? Jesus se woorde. Rede 2, Jesus se voorbeeld. Rede 3, Jesus se bruid. Lees saam met my Efesiërs 4, 'n paar verse uit dit vanaf vers 15, dis weer Paulus. Nee, ons sal in liefde by die waarheid bly en so in alle opsigte groei na Christus toe. So hy sê, ons sal by liefde bly en dit sal laat ons groei na Christus toe. Waarheid en liefde is gebeur en dan groei ons. Dis in hierdie atmosfeer wat ons na Christus toe groei. Die Engels in die NIV vers 15 klink so. Instead, speaking the truth in love, we will grow to become in every respect the mature body of him who is the head, that is Christ. Dis my mooi om te sien dat waarheid in liefde praat word gekoppel aan groei. Volwassenheid. Dit is die in eenheid. Dis die klimaat waarin ons dit kan kry wanneer gelowiges waarheid en liefde onder mekaar praat. Die skrif gaan aan. Die verskillende liggaamsdele pas by mekaar en vorm saam 'n eenheid. Praat van eenheid. Elkeen van hulle vervul sy funksie en so bou die liggaam homself op in liefde. Dis die belofte, vriende. Dis hoekom ons dit moet doen op 'n goddelike manier, want wanneer ons dit doen, bou die liggaam homself op in liefde. Paulus praat 'n bietjie later in daai hoofstuk, praat hy van Christelike riglyne. En hier is wat hy sê, vers 25. Nou dat julle die valsheid afgelê het. Hy, baie keer lees ek my skrif, en deur verhoudings kom iemand en sê, Tian, dit wat jy hier doen is dalk nie so goed nie. En ek het dit nooit gesien nie. Ek het hierdie blind spot. Almal van ons het dit, hierdie valse blind spot wat ons dink ons is reg, maar ons is nie. Hoe sal ons dit weet as die Here dit nie vir ons wys of selfs mense om ons gelowiges help om hieruit te kom nie? Dis hoekom hierdie skrif sê, nou dat julle die valsheid afgelê het, moet julle onder mekaar die waarheid praat. Want ons is lede, dis die rede van dieselfde liggaam. As jy kwaad word, moenie sondig nie en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Moenie die duiwel vat kans gee nie. Praat die waarheid onder mekaar. Die rede, ons is een liggaam, ons kan groei soos ons dit doen. Ons kan in eenheid groei en deur stil te bly, doen ons nie die bruid van Christus enige opbouwaarde nie. Ons breek eenheid. Ons stand growth, as ek dit so mag sê. En as jy als vergeet vandag, wat hy ons vandag met jou deel, deur hierdie kort preek, onthou die volgende. Liefde. Liefde is die fondasie, is die drijfkrag, is die motivering om waarheid te praat. As daar nie liefde is nie, moet eerder nie praat nie. As ons waarheid sonder liefde deel, sal ons seermaak, ons sal uitbom, ons sal mense laat uitbloei spreekwoordelik en nie laat blom en groei nie. Liefde is wat hierdie gaan maak werk, nie waarheid sonder liefde of net liefde sonder waarheid nie, dis waarheid in liefde. Dis die fondasie van ek en jy wat gaan en dit moet ook kan ontvang. Ons moet so in daai verhoudings vas wees. Nommer 2, die doel is om te groei. Die doel is om die verhouding na 'n volgende vlak van volwassenheid te vat. Nie om polisie te speel nie, nie om 'n argument te wen nie. Dis nie hoekom ons veg en praat nie. Ons veg en ons
praat, ons deel, zodat ons die verhouding kan wen, kan groei en volwassenheid ook in ons verhoudings. Binne alle verhoudings wordt een van twee dingen, of meer bitter of meer beter. Verhoudings is niet een statische ding nie, en ek weet, voor ons als gelowiges is daar een groot geleentheid dat ons verhoudings in een goddelijke richting beter wordt voortdurend, zodat ons, soos ons groei in liefde, fijn aangevoeligheid en begrip, sê die skrif vir ons. So kom ons praat oor die hoe. Ons het gepraat oor hoekom ons dit niet doen nie. Twee redes. Ons het gepraat oor hoekom moet ons dit doen. Drie redes. En nou gaan ons praat oor hoe om dit te doen. En ek gaan vir jou vier punte noem wat baie prakties is, wat jy kan begin toepas en wat ek begin toepas het in my eie lewe om te help dat meeste van hierdie gesprekke nie uitbom nie, maar dat het dat liever die verhouding laat blom. Maar voor ek vir jou sê die hoe, wil ek net soort van ons verwysingsraamwerk, ons postuur in die hart kalibreer, deur te sê, hier is die postuur wat ons moet hê wanneer ons gaan, selfs wanneer ons ontvang, waarheid en liefde. Nommer 1, Spreuke 15 vers 1. 'N sagte antwoord laat woede bedaar. 'N krenkende woord laat woede ontvlam. En baie van ons sit nou en dink aan hierdie situasie waarin ons dalk moet inpraat, of jy weet iemand wil met jou kom praat en ons voel, ek wil nie dit doen nie. Ek is bietjie vreesagtig vir wat gaan gebeur, reaksie of verwerping of niks. Ek is 'n bietjie vreesagtig, maar ek weet hier's gesprekke en ons almal het dit, wat ek moet gaan hê, sodat hierdie verhouding nie meer kan vashit nie, maar vorentoe gaan. Ek wil jou herinner aan ou Timoteus. Timothy. Paulus los hom agter in Efese en hy sê vir hom 'n paar keer bly daar. Ek weet nie, miskien waar hy weghardloop, maar hy sê bly daar. En hier's die opdrag wat hy vir hierdie soms onselfversekerde lack of courage sometimes hierdie tipe figuur Timoteus sê in 1 Timoteus 1 vers 3 tot 4. Soos by my vertrek na Macedonië toe, dring ek nou weer by jou daarop aan om in Efese te bly. Daar is sekere mense wat vals leerstellings versprei. Ek dink sommer net dit het nog nooit verander nie. En jy moet hulle dit verbied. Hulle moet hulle nie met verdigsels en eindlose geslagsregisters besig hou nie. Sulke dinge gee eerder aanleiding tot twisgesprekke en twisgesprekke, soos jy weet, haal nie besoedeling uit die lig nie. Dit bring verdeeldheid, want jy wil 'n argument wen en nie die verhouding wen nie. As dit tot twisgesprekke, as dat dit die vorming bevorder wat God deur die geloof gee. Daar's sekere gesprekke wat vorming bevorder wat deur die geloof van God afkom. So as jy nou Timoteus was, hoe sou jy dit aangepak het? Sonder om 'n kerksplit te veroorsaak, sonder om almal te verloor wat besig is met twisgesprekke. Daarom moet ons vir ons leiers bid. Wel, hulle weet ook nie altyd nie, maar hier is vandag 'n goeie klein stukkie raad. Het gaan oor vier goeders: veiligheid, feite, verwagtinge en ooreenkoms. Dis die vier stappe en hier's weer eens wat ek wil sê. Hierdie is nie 'n waarborg vir blom nie. Dit kan dalk nog steeds uitbom, maar wanneer ons hart reg is, ons postuur nederig is, ons gaan om die verhouding te wen, glo ek, hierdie stel ons op vir sukses so bes moontlik. So ek weet, almal wat hierna luister, myself en Kleis, moet groei hierin, hoe ons hierdie gesprekke hanteer. En ons sou nie hieroor gepraat het, as ons nie glo, ons kan dit op 'n goddelike manier hanteer, sodat die liggaam voortdurend homself in liefde kan opbou nie. So nommer 1, gaan oor veiligheid. Dit gaan oor skep 'n klimaat van veiligheid. En hier is waar ons het baie keer mis. Jy bou soveel moed, geloof op om hierdie gesprek te sê, te hê. En die eerste ding wat ons doen baie keer is om te sê, kom ek kom sommer reguit tot by die punt en bah, jy laat alles uitkom wat hier binne-in was. Alles wat jy opgebou het, ons gooi dit uit. Hey, hoe dit al ooit vir ons uitgewerk as ons dit doen? Nog nooit goed nie. Hoe voel dit as iemand dit met jou doen?
nie goed nie, dis nie die beste manier nie. So nommer 1, skep 'n klimaat van veiligheid. As jy en jou vrou vasgesit en dan kan jy dalk sê, weet jy wat my skat, ons is al 12, 13 jaar, jy moet maak seker jy weet hoeveel jaar, anders is daar nog ligbesluk. In een huwelik, ek sien uit na die volgende miljoen jaar, maar ek wil graag, verstaan, ons skep veiligheid, spreek uit 'n waardering vir die verhouding. En hier is dit, moenie dit fake nie. As ons dit fake, moes ons liever by die huis gebly het of nie die gesprek gehad nie. En as ons uit die plek kom van jy het regte waardering vir hierdie verhouding en jy het 'n waarde op die verhouding en daarom praat ons hieroor, skep dit, sit dit ons op die voorvoet, help dit ons om net hierdie veilige atmosfeer te skep, om te sê ek veg nie jou nie. Ek veg vir die verhouding en ons wil hierdie kwessie, hierdie stuk ligbesoedeling uit die weg uitruim. Dis waarheid en liefde. Ek hou van hierdie kwotering uit die boek, Your chance of resolution is directly related to your desire for the restoration of the relationship. En dis iets wat jy met jouself moet gaan kyk. Begeer ek waarlik om hierdie verhouding vorentoe te vat, om hom te restoreer, of wil ek net die argument wen? Nommer 2 in veiligheid, kom met 'n postuur van nederigheid. Hoekom nederigheid? Wel, daar's 'n paar redes. Vir my is die grootste Jakobus 4 vers 6 wat sê, God skenk genade aan die nederige, maar die hoogmoedige druk hy weg. Ons het genade nodig om op hierdie moeilike gesprekke op 'n goddelike manier te hê. Daarom kom met 'n postuur van nederigheid. En hier's 'n goeie tyd, aan die begin, om jammer te sê vir iets wat jy gedoen het. 99% van die keer het jy ook 'n aandeel in die ligbesoedeling wat hier rondhang. So kom en sê jammer vir dit wat jy ook gedoen het in hierdie tyd. Dit is hierdie nederigheid wat ons skep. En laastens kan ons dalk sê, veiligheid het ook te doen met tyd en plek. Dis dalk veiliger om te wag dat iemand by die huis is, nie in 'n openbare plek, as jy moeilike gesprek wil hê. Dis waar ons die Here vertrou. Here, hoe kan ek hierdie die beste aanpak? Nie eers die beste moontlike plek nie, maar veiligheid het ook alles te doen met tyd en plek. So nommer 1, skep veiligheid. Nommer 2, feite. Bring die ware kwessie nou na die tafel toe. Duidelik en op 'n respekvolle en akkurate manier. Johannes 8:32 praat van die waarheid sal ons vry maak. Feite is waarheid en waarheid maak vry. Kommunikeer dit op 'n respekvolle manier. Dis hier waar ons dit baie keer mis. Ek voel jy doen altyd. Ons gebruik hierdie groot, ons kom met vooropgestelde idees en veroordelings en bring dit in as feite. Ek wil dit noem 'n grys area. Ek dink dis wat een van die predikers het genoem, 'n grys area. En wat ons doen, ons probeer die hoekom die persoon dit doen, invul vir die persoon, sonder om waarlik uit te vind by die persoon, hoekom. En ons vul dit in en ons bring dit na die tafel toe. Wow, dit kan vir ons baie rooi gesig oomblikke gee, wanneer ons iemand anders se grys area of 'n hoekom invul waaroor jy onseker is. So, kommunikeer die feite, regheid, akkuraat en op 'n respekvolle manier en moenie kom met grys areas invul nie. Ek voel jy's altyd laat. Nee, nou is ons besig om met ons gevoelings te praat en nie meer oor die feite nie. In plaas van Tian, jy het gesê jy sou 1 uur by die huis gewees het, nou is jy 3 uur by die huis. Ek het nou hierdie grys area in my kop. Help my verstaan, hoekom het jy eers 3 uur aangekom? Nee, my skat, weet jy wat? Die wiel het gebars en ek moes die wiel ruil en daar was die selfoon opvangs, ek wou jou bel. In plaas van, ek meen, kan jy sien hoe kan ons rooi gesig oomblikke vermy as ons die hoekom heeltyd probeer uitvind? En hier is ook waar, wanneer ons kom met veroordelings en vooropgestelde idees, gaan ons baie groot woorde gebruik, soos altyd. Jy is altyd laat, jy wil nie meer getroud wees nie, wil jy nog ooit daai goed wat ons ingooi? Al voel jy so, is dit nie altyd 'n feit nie en is dit nie altyd hulpvaardig om dit in hierdie gesprekke in te bring nie. So kommunikeer waarheid. Kommunikeer waarheid akkuraat op 'n respekvolle manier en wees altyd nuuskierig. As daar een ding wat ek geleer het uit hierdie punt, wees nuuskierig oor die ander persoon se hoekom.
Hoekom moet jy nieuwsgierig wees oor die ander persoon se hoekom? Want op hierdie stadium is daar ten minste een feit waarvan ek en jy nie weet nie, waarvan jy nie weet nie. Die wiel het gebars. Ek het bees raak gery. Wat ook al het mag wees. Wees nieuwsgierig oor die hoekom. En baie keer is dit juist wanneer ons nieuwsgierig is oor die hoekom, wat jy gaan vind, hier is 'n bedieningsoomblik vir restaurasie. Hey, ek sien my vriend, jy kom nie meer so by die Bybel uit nie, jy lees nie meer jou Bybel nie. Ja, yes, dis waar, weet jy hoekom? Ek is kwaad vir God. Ok, hier is iets waar ons kan praat, hier is waar die situasie opgelos word, is hier waar God wil shalom vrede inbring by die kwestie. Maar as ons nie die hoekoms uitvind nie, gaan ons altyd aanval wat ons voor ons sien. So nommer 1, skep veiligheid, nommer 2, kommunikeer die feite op 'n hulpvaardige manier, create die safety, kyk of daar geleentheid is vir bediening, selfs in die oomblik, en jy het baie keer sulke oomblikke saam met mense, in verhoudings, wat net, jy kan terugkyk op die oomblik en sê, dis hier waar ons verhouding verdiep het, dis hier waar ons verhouding verander ten goede, en ek glo baie van dit kan in hierdie area, waar die veiligheid en feite by mekaar kom, gebeur, en ek seker, jy het al so'n geleentheid gehad, so'n verhouding gehad, waar iets het gebeur, jy het deurgewerk, man, en ons is op 'n beter plek daarna, en mag dit die waarheid wees. So nommer 3, gaan oor voorkeure. Kommunikeer voorkeure en verwagting van hieraf vorentoe. Dit is maklik om oor die verlede te praat, maar het verg iemand wat sê, ek het 'n waarde op hierdie verhouding, om te praat oor die toekoms. In die toekoms, sal ek graag wil hê, Tian, as jou wielbars bel my. Nee, daar was die sy, nee, ok, kan ons 'n ander reëling maak. In die toekoms, as jy ry, 1:00, 1:15, sal jy my net 'n SMS gee, dat ek nie bekommerd nie, dat as op 'n gevaarlike pad is. Ja, dis ons nou billik. Bam, dis die verwagting wat gekommunikeer word, en hier is die ding, moet dit nie doen uit 'n plek van tirannie. Ons eet 1:00, jy sal hier wees. Of ek as man wat sal sê, ek wil 1:00 eet, maak seker die kos is daar. Ek gebruik nou maar die huwelik as 'n voorbeeld. Dit is uit 'n plek van tirannie uit. En hier is, dis wat Paulus sê, ons moenie doen nie. Onthou julle in Filemon, waar Onesimus wegloop van Filemon af, en Paulus stuur hom terug, en hy sê vir hom, ontvang hierdie ou terug, as 'n broer soos jy my sal hom terugvang. Ek kan jou dwing om dit te doen, maar ek doen 'n beroep op grond van die liefde. Sal jy hierdie doen? Jy sien, dit is 'n beroep op grond van liefde. Dit is nie, jy moet vir Onesimus ontvang, soos 'n broer, punt einde nie. Daar is geen liefde in dit, sou Paulus dit so gedoen het nie. Maar hy los vir ons hierdie op grond van liefde, doen ek 'n beroep op jou. Dis presies waaroor voorkeure gaan. En nommer 4, sluit ons mee af. Dit is nie die praktiese punt in hierdie kort preek, ooreenkoms. Nou, almal van ons weet die feit, dat ons voorkeure gekommunikeer het, 'n oproep op grond van liefde gedoen het, beteken nie daar's 'n ooreenkoms nie. So wat ons vind, en jy sal dit vind in jou verhoudings, is dat baie keer hoor ons mekaar mis, en op grond van dit is daar meer ligbesoedeling. So hier's 'n goeie manier. Kan ons saamstem dat? Ja, ons kan saamstem, nee, ons kan nie. Hoor ons dieselfde, sê ons dieselfde, maak seker daar's 'n ooreenkoms, van hier is hoe ons dit vorentoe gaan doen. Man, dit vat soveel konflik, soveel onnodige besoedeling uit 'n verhouding uit as ons dit doen. Op grond van die liefde. So dis veiligheid, dis feite, dis voorkeure en ooreenkomste. Vriende, ek weet, soos ek afsluit, baie van ons het sulke gesprekke wat jy moet hê met mense, waarvoor jy waarlik lief is. En die verhouding sit vas, iets stuck, it's going nowhere. Ek dink baie van ons het dit, en is dalk in dit, of gaan nog in dit wees, en die doel van vandag is om vir jou te herinner, dis waarheid in liefde, sonder liefde is ons niks. Die doel is om vir jou te sê, Jesus het nie teruggestaan van hierdie gesprek nie, hy was te lief vir mense, om dit net te los, en hy het altyd perfect gedoen, en ons gaan dit mis, so ons moet mekaar genadig wees, maar wanneer ons waarlik die mens lief het, wanneer ons waarlik die verhouding waarde aan heg, sal ons hierdie ding op 'n goddelike manier nederig benader, nie aanvallend wat die woede laat ontvlam nie, maar nederig, sagmoedig, wat dit bedaar
aanstak kry en vorentoe gaan. En dit is Godse hart vir verhoudings, vooral onder gelowiges. Nie net dat ons moet normaal functioneer en sê, ach, niks is verkeerd nie, maar dat ons deur hierdie goed kan werk. Dis waarna die wêreld sal kyk en sê, wow, hulle sukkel ook met mekaar, hulle sit ook vas in die huwelike, hulle veg ook met mekaar, maar hulle kom beter aan die ander kant uit. En ek glo, dis Godse hart, dis die liggaam wat opgroei in volwassenheid, in eenheid, deur die liefde. En ek glo, dis Godse hart. So as jy op 'n plek sit waar jy weet, jy moet sulke gesprekke hê met iemand, wil ek jou bemoedig, nommer 1, om te gaan bid. Here, moet ek gaan? Hoe moet ek gaan? Jy het vandag gehoor hoe, maar gaan sit ook by die Here. Here, is ek lief vir hierdie persoon? As ek en jy nie kan sê ja nie, moet ons nie gaan nie. Dit gaan uitbom, dit gaan nie blom nie. Here, gee van my liefde. Wat is God dan besig om te doen? Hy wil meer van sy goddelike liefde vir jou gee, sodat ons meer vir mense kan lief hê. En as jy op daai plek waar jy sê, dis tyd om te gaan, bid, vertrou en gaan. En engage goed. Engage soos ons vandag gehoor het, met die veiligheid, met die feite, met die voorkeur, met die ooreenkomste. En wen verhoudings en nie argumente nie. Ek wil afsluit deur te bid, en dan 'n seën uit te spreek oor almal wat hierna luister. So miskien kan ons eers die seën uitspreek en dan bid ons. Die seën wat ek graag wil oor ons almal se verhoudings en lewens uitspreek is die: mag ons liefhebbers wees van waarheid. Mag ons waarheid praat in liefde. Waarheid ontvang in nederigheid. Groei in eenheid en volwassenheid in Christus ter ere van sy glorie. Here, verhoudings is vir u waardevol. Ons sien dit in u wese, God drie enig. Here, dankie dat u ons in u beeld geskaap het. Dankie dat u vir ons die vermoë gee om moeilike gesprekke op 'n goddelike manier te hanteer en te ontvang, Here. Here, maak ons harte sag, mag ons liefhebbers wees van liefde en mag ons verhoudings u naam eer in die naam van Jesus. Amen.